Dit is 'n groot vreugde om ingesluit te word, om deel te wees. Dit gebeur egter soms dat alhoewel ons ingesluit is, ons ook ingeperk voel, asof daar 'n plafon bo ons geplaas word. Maak nie saak wat ons sê, wat ons doen en wat ons motiewe is nie, hoeveel moeite ons insit nie. Dis net asof ons nie hoër kan vorder nie, asof ons net nie verby 'n sekere punt kan groei nie. En miskien is hierdie plafon wat ons bo ons beleef 'n selfopgelegde plafon. Iets wat ons denkbeeldig bo onsself plaas omdat ons miskien 'n lae selfbeeld het. Omdat ek dalk op 'n plek is waar ek voel ek is nie bevoeg om sekere goed te hanteer nie. En dan kom ek net nie verby sekere grense nie. Dit is 'n plafon net hier bo my. En dan op een of ander manier gebeur dit dat God jou perspektief gee. Dit is asof jy buite die situasie kan staan en nou kyk jy van buite af in en nou kan jy dinge sien vir wat dit werklik is. Besef jy dat God alle dinge sy dienskneg maak en dat jy tot alles in staat is deur Christus wat jou die krag gee, en wanneer hierdie realiteite, wanneer hierdie waarhede in jou beginne posvat, dan is dit asof hierdie plafonne platforms word. Ewe skielik kom jy op 'n plek waar jy bo dit kan staan wat jy eens gevoel het jou onderdruk het. Die wonder van die lewe is dat daar soveel dinge met ons gebeur en waardeur ons gaan wat ons slyp en ons voorberei vir dit wat voor lê. En daarom wil ek vir jou sê en ek wil jou aanmoedig om God aan te hou vertrou, dat hierdie plafon wat jy bo jou voel, dat hy in staat is om van daardie plafon 'n platform te maak waarop jy kan staan. En dan tref dit my ook. Wanneer God jou uit hierdie omstandighede uithaal, wat jy aanvanklik gevoel het is 'n plafon wat jy bereik het, en hy haal jou uit dit uit, jy kry perspektief en hy bou geloof en karakter in jou en dan plaas hy jou op sy wonderlike manier bo op daardie situasie, sodat dit wat eens 'n plafon was, 'n platform word, dat jy ook sal ervaar hoe dit 'n lanseerplatform word, hoe God jou lewe in 'n nuwe rigting stuur. En ek wil jou aanmoedig om moed te hou, om perspektief te bou, om visie te bou. Nooit te vergeet nie dat hy wat jou geroep het getrou is en dat God by magte is om te doen ver bo wat jy kan bid of dink. En werklik, soos Job ook gesê het, dat hy alles kan doen en dat geen plan vir hom onuitvoerbaar is nie. So al beleef jy hierdie plafon, maak nie saak wat dit veroorsaak het nie, maar jy bly getrou en vra die Here om jou perspektief te gee en dit word 'n platform dat jy sal ervaar hoe dit 'n lanseerplatform word om jou te stuur in die plan wat God oor jou lewe gesanksioneer het. Mag dit jou vandag motiveer en inspireer om gedetermineerd te bly, om te volhard. Want die Here sal die goeie werk wat hy begin het, hy sal daarmee besig bly. Sommer so uit die hart, uit die mond uit. Vrede vir jou.